Hoi almal, welkom by Megarasa. Lekker dat jy kyk, ek is Mega en vandag gaan. Ek maak sambal goreng udang met peterboontjies. Ja, my liewe buurman het my. Hier is die garnale gegee, hy het 'n baie pragtige viswinkel by die Banka straat in die Haak. See op tafel genoem dit is so ja. Wil jy weet hoe ek dit maak? Bly kyk. Ons gaan nou begin en ek gaan julle wys wat die bestanddele is. Ons het hier twee tamaties. Ja, hulle is redelik klein, so ek het twee geneem. Ek het hier 'n lombok. Oftewel Spaanse peper, die shallotjies, het ek hier ook 'n knoffel utrasi salamblad. Die suurlemoenblare en ook nog laas. En dan het ek hier suiker, sout en 'n bietjie olie om in te bak. En dan het ek peterbone hier en natuurlik die heerlike garnale uit Frankryk van my. Buurman Merijn. Dan gaan ons eers begin met die garnale. Ek het hier die pragtige garnale. Kyk, hulle lyk so pragtig. Ons gaan dit eers skoon maak. Ons gaan vandag net heeltemal met die doppe kook, maar as jy nie daarvan hou nie, dan kan jy natuurlik ook net geskilde. Garnale koop, so dit kan jy ook net by die visspesialis haal. En wat ek ook meetal doen, is dit die lang ja, wat is dit? Ja, snor sê, maar ek gaan dit dan net knip. Ek gaan dit julle nou wys. Ek sny dit af. En dan is die voorkant meestal ook wat skerp. Ook knip. So by die kop is dit ook redelik skerp. En ek gaan dit ook knip. Ja, dit is soos ek al gesê, dit is optioneel en hoef nie. Maar ek doen dit wel. En wat ek ook altyd doen, is soms sien jy hier so 'n swart streep. Dit is natuurlik die darmkanaal en soms kan dit gebeur dat as jy dit nie verwyder nie, dan is dit 'n bietjie ja. Hoe sê ek dit? Bietjie ja, sandig bietjie korelig. En ja, dit het die darmkanaal van die garnale, so jy wil dit net skoon maak. Berg hê, en wat ek meestal doen, is net 'n tandenstoker of 'n sattepriker neem. En dan gaan jy eers tussen die dop van die garnale kyk. Gaan jy eers betrek en dan probeer jy eers om die darmkanaal te vang. Kyk, ek het dit in een keer. So maak jy dit skoon. En dan kyk jy hier as jy dink van 'n oë, daar sien ek. As daar nog 'n swart streep is, haal jy dit weg. Maar jy kan natuurlik ook terugsny deur die oortollige dele versigtig te verwyder en seker te maak dat die oppervlak glad is. Net daar het ek nie regtig lus vir vandag nie. So gaan ons dit so skoon maak. Wel, dit gaan ek doen. Ek herhaal dit net vinnig. En ek het ongeveer 500 gram garnale, so ek het 'n bietjie werk om te doen. Dit is dus die laaste. Jy sien hier daar die twee sleeves. Ek gaan dit dus knip ek. En dan hier by sy kop dalk moet ek net bietjie soos draai bietjie net 'n bietjie langer. Dit is nogal skerp hard. Ek gaan dit ook knip.
en dan eintlik voor sy oë ook knip. En dan ja, pootjies, kan jy ook knip. Maar ja, dit is nie so baie lank nie, so miskien kan ek dit 'n bietjie trim. Maar ek dink dit is goed op hierdie manier. Goed, dan gaan. Ek spoel dit net af en gaan aan. Okay. Die garnaal is klaar. En dan net verder met die bumbi. Maar daarvoor as jy my nie. Gesubscribe wees, moenie vergeet om te subscribe nie. En as jy tot nou toe die video lekker vind, klik die like knoppie natuurlik. Gee 'n duimpie op en dit sal ek baie graag baie. Ek waardeer dit baie. Ons gaan nou verder met die bumbi. Ek het hier die shallot, ek gaan dit kleiner maak. Ek het 5 shallot. As dit klein gemaak word, gaan dit makliker. Kleine maak en die makliker. Draai in die kombuismasjien. Dan het ek hier knoffelhuisies, 2 stuks. En dan het ek vir jou die trassie. Trassie is garnaalpasta, gefermenteerde. Garnaalpasta en ja, dit sorg vir 'n sterker delikjou smaak en imami vir jou gereg aandruk vlaworstaat en Hanse eierdisse. So, dit is super lekker. Dit ruik wel behoorlike, so jy is gewaarsku. En dan het ek 2 klein tomaties hier. Sny net die kroontjie af. Normaal gebruik ek 'n groot tamatie, maar omdat dit 2 kleintjies is, dink ek die gaan eenvoudig albei daarin. En dan het ek die chili peper. Om dit minder pittig te maak, gaan ek die saadlysies weghaal. Dit maak eintlik 'n peperpittig. So jy kan dit wegneem, maar let op, ek doen dit nou met my blote hande. Sommige mense kan hier al nie teen nie. Hulle dra eenvoudig handskoene. Maar as jy dit met jou blote hande doen, kyk uit dat jy nie in jou oë gaan nie. Rietveen of in elk geval aan jou gesig gaan sit, want dit is natuurlik baie skerp. Goed, hierdie taak is nou heeltemal voltooi en daar is niks meer wat gedoen moet word nie. Alles is afgehandel en gereed vir die volgende stap. Ek maak my pan alvast warm. En dan het ek hier 'n bietjie olie om mee te bak. So te sien is dit al blykbaar effens warm.
en dan sit ons die laas daarin. Die lemongras en Indonesiese leer. Ons gaan dit eers bak totdat jy al die aromas ruik en dat dit 'n bietjie droër word. Nou sien jy nog dat dit 'n bietjie nat is en dan word dit bietjie droër en die kleur van die mengsel moet 'n bietjie donkerder wees sodat dit die regte skakering het. Daarna kan ons voortgaan met die volgende stap wat behels dat ons die garnale byvoeg en sorg dat hulle goed gemeng is. Die kruie is nou al wat droger en so, nou kan ons die garnale daarin sit. Die kleur is mooi rooi. Ons gaan dit so omskep. Totdat die kleur van die garnale heeltemal verander is en dan word dit mooi pink. Wat ek trouwens ook vergeet het om te sê aan die begin van die video is die kokosnaal. Ek het dit vergeet. Dit gaan so dadelik ook in. Ek gaan dit alvast oopmaak. Die garnale moet eers omgeskep word in 'n proses wat hulle voorberei vir die volgende stap wat noodsaaklik is vir die uiteindelike doel. Die garnale is nog nie heeltemal gaar nie, maar ek sit nou die peterbone daarin. Ja, peterbone is eintlik 'n peulvrug, maar dit is redelik groot en ja, jy sien dit. Dit is 'n soort van amandel, want so sit hy eintlik in mekaar. Maar omdat hy eruit is gehaal dan, dit is ook, net soos 'n amandel eintlik, die peterbone wat in Indonesië verkoop word, in baie groot bondels. Daar gaan jy regtig mal oor in Indonesië. Daar gaan hulle dit op 'n rooster maak. Sit of net soos dit, of in saaier lode doen, en dit is super lekker. Maar ja, dit is wel net soos die knoffel ook redelik ja. Dit ruik redelik sterk as jy dit geëet het. So, jy is gewaarsku. Eet dis nie te veel nie, daarna kan jy nie meer soen nie. En nou sit ek die kokosmelk daarin. Ek neem 'n teelepel en skep 'n presiese hoeveelheid sout wat 1 teelepel is. Ek voeg dit versigtig by die mengsel sorgvuldig roerend om die sout eweredig te versprei. Hierdie stap is belangrik om die smaak van die gereg te balanseer en te verseker dat elke happie perfek is. En 'n teelepel suiker vir die geur. Jy ruik onmiddellik die peterbone. Ek vind dit 'n baie lekker kombinasie met die garnale. Dit is regtig 'n klassieke gereg, garnale met peterbone. Maar as jy nie van peterbone hou nie, definitief. Jy kan natuurlik ook vervang met byvoorbeeld die sigarsnaps of groenbone is ook moontlik. Dit maak die gereg net lekker om na te kyk. Jy sien net wat dit is. Liggroen met daardie pink. Ja, ek vind dit net baie lekker lyk. Ons gaan dit omskep. Kom ons proe dit. Lekker en spesiaal. Dit blyk dat peterbone inderdaad ook goed is vir jou niere.
Alleen ja, eintlik dit het ek wel gehoor. Dit is wat ek verstaan. Of dit regtig waar is, weet ek nie. Dan moet ek eintlik opsoek. Of as iemand, weet jy? Laat dit my asseblief weet in die kommentaar hieronder. Laat my ook weet wat jy hiervan dink. En as jy dit lekker vind om nog meer geregte van my te sien, dan kan jy my ook volg op Instagram. Daar is ek ook Megarasa. Jy kan kyk na die ander geregte wat ek maak en wat ek elke dag eet. Wat ek kook vir my man en my kinders. Nou gaan ons nou eers wag. Totdat dit 'n bietjie droër word. Die smaak is in elk geval presies reg. So die garnale is klaar. Dit ruik super lekker. Jy kan dit nou 'n bietjie droër maak en net ja. Ek hou daarvan as daar 'n bietjie sous oorbly sê, maar so dit vind ek echt super lekker. Ek eet dit eenvoudig heerlik met rys. En ja, as jy dan die garnale gaan skil, dan doop ek eintlik meestal nog 'n keer in die sous. Dit is net wonderlik, absoluut ongelooflik en verstommend. Laat ek 'n bietjie draai en kyk na die pragtige omgewing, die vaas en geurende laas en sitroengras wat ek ongelukkig nie saamneem nie. Wel, dit is 'n toe, my 'n lekker een. Sambal goreng udang met petebone. As julle dit gaan probeer, laat dit weet en nou ja, ek gaan dit nou geniet met wit rys. Heerlik. Nogmaals dankie, liewe buurman Merijn. En as julle 'n keer ook in die buurt van die Bankastraat in Den Haag, kyk dit gou want sy winkel. Sy pragtige viswinkel is daar. Ja, daar het hy baie pragtige produkte. En ja, ek doen al die inligting hieronder en kan dit eers na gaan. En ja, ek gaan nou net smolt so as. Julle is nog nie geabonneer nie. Skaam julle, klik op die belletjie, dan weet jy wanneer ek dit soort dinge gaan maak. En vir nou, tot die volgende video en dankie dat jy gekyk het. Totsiens.